gaan dood in die middel van kriks in die mol. Iemand steek my in hol weg en met een staan ek buiten my lichaam. Ek bekyk myself. Ek is in kriks. In die gluten-free aisle. My lichaam word deur die gesiglose gesteek. Ek sit hier op die dak buiten my kamervenster waar die hele kliksvisioen begin het. En ek praat met enig iemand wat luister. Shout into the void, really. Ek het van hierdie dak af gespring, eindelijk geval en toe sien ek alles. Ek sien my kop oop barst in die harde teer. Uit my kop vloei daar in die dik, kleurvolle vloeistof. Daar's vuil stof en verwrongen voorwerpe wat by die krake van my kop skuur. Daaronder is 'n horlosie. Ek is in 'n vertrek saam met al my vriende. Dis van hy can you escape goed. Almal lag en is gelukkig en lig. Ek glimlag selfs. Iemand sê, vinnig, dat is het 9 meter oor, wat is die kore nou weer? Ek ken die skypse mense wat ons die kore gegeef voordat ons ingekom het. Gesê, onthou hierdie, is belangrijk vir die einde. Ek weet wat die kode is. 2946. Hy wil draai na my. Kan jy onthou? Ek vrees. Ek weet wat die kode is, hoekom kan ek het nie sê nie. 2946. Ek sien hier die 9 minute wat omdraai in 8, en in 7, en in 6. Alle vinniger. Na die 9 minute staan ek steeds daar. Ek weet almal is teleurgesteld. Bewe. Het my longe vlieg daar nou een swarm bye en een reuse pink olifant druk een van sy swaar ronde pote teen my bors. Ek is in my skoolse badkamer. Ek klou vast in die kant van my rok. Hoekom sit het so stijf? Die olifant is op my bors. Hy spring alle vinniger, alle zwaarder. Ek probeer leent in die kante van die badkamer ook, ek kry nie asem nie, en baie raak net meer. My bene wil nie beweeg nie, ek gaan weer laat wees vir die klas. My arm hang lam, ek kan het nie optel om die antwoordsel te draai nie, ek sit vast. My kop hou net aan lek. Daar drijft die liniaal met zwart strepen langs in die gebreekte lemon CD. Groen glitter, een stuk in een zwart skoen. Een rooi, slijmerige monster klim en kruip uit my kop. Ek voel uit my val uit klim. Ek wil hardloop, vinnig, ver, iewers. Ek is in Londen en sit op die trein. Ek kyk na hom en ek wonder waar hulle vandaan kom. Waarin is hulle op pad? Weet hulle wie hulle is? Hoeveel tyd het hulle nog oor? Skoene, stasies, sombrele, platforms, kaartjies, vlekjes wat blaas, babes wat skree. Ek kry nie asem nie. Die monster hou aan skree, ek maak my oor toe. Ek spring. Ek lewe.
is vrij en ik kan vliegen en al wat ik moest doen is val. Weer in kliks. Ik zie mijn levenloze lichaam in een gluten-free aisle lay. Hierdie kliksvisioen er al naar die val. En die val er al naar die kliksvisioen. Iewers tussen die twee is al iets wat ik moet leer. Of besef, of verpleit, of... Ik is zo moe. Ik is op die dak. Ik kan of val, of ik kan springen. Iets krievel in mijn kop, mijn oor raak groter. Ik krijg niet asem nie. Ik is bang. Ik maak mijn oor toe.